Vandag praat ons oor 'n man wat baie van ons ken uit die Bybel, Josua. Hy is nie 'n superheld nie. Hy het nie bonatuurlike kragte nie. Hy's 'n doodgewone mens soos wat ek en jy is. Hy was 'n dienaar, assistent van Moses gewees. Hy was lojaal vir jare en hy het in 'n reuse skaduwee gewees. Tog het hierdie gewone man 'n buitengewone God gebruik om ongelooflike dinge te bereik. Dit is 'n verhaal van hoop vir ons almal, wat ons daaraan herinner dat God het nie die beroemdes en die magtiges gebruik nie. Hy gebruik diegene wat gewillig is. Amen. Yes. Wie was Josua? Sy verhaal was een van geloof, moed en veral van keuse wat lewens gered het. Die preek vandag gaan oor keuses wat lewens red. Ons lewe in 'n wêreld vol keuses, elke dag, elke oomblik. Wanneer ons opstaan, word ons gekonfronteer met besluite, klein en groot. Die vraag is ons bewus van die impak wat ons keuses het?